Hallo almal. Welkom by Mosaïek Oordenkings. My naam is Charlotte Sibanyoni en dit is vir my baie lekker om met almal te kuier vandag. Ons tema vir die week is 'n kind is vir ons gegee. Ons gaan vandag kyk na Matteus 7 vers 24 en 25. Kom ons lees gou saam. Elkeen dan wat hierdie woorde van my hoor en daarvolgens handel, kan vergelyk word met 'n verstandige man wat sy huis op 'n rots gebou het. Die stortreën het geval, vloedwaters het afgekom, wind het teen daardie huis gewaai en daaraan geruk en tog het dit nie ingestort nie, want die fondament was op rots. Ons weet dat Jesus was 'n leraar, 'n wonderbare raadsman. Ander woorde wat ek kan dink. Here, Verlosser, Messia. Maar hier is 'n ongelooflike feit. Van die 90 keer wat Jesus direk in die evangelies aangespreek is, is hy 60 keer 'n leraar genoem. Dit was die woord wat die menigstes gebruik het. Dit is hoe die disippels na hom verwys het. Jesus het die selfde term gebruik vir homself. Hy het gesê, "U noem my meester en heer, en met reg, want dit is wat ek is." Nee, dis in Johannes 13 vers 13. Toe Nikodemus in die nag na Jesus toe kom, het hy gesê, "Ons weet dat u 'n leraar is wat van God gekom het." Die geskiedenis weerspieël die waarheid van daardie uitspraak. Die Skotse teoloog, James Stroud, het gesê, "Die leer van Jesus het krag en 'n effek gehad waarmee die invloed van geen ander leraar selfs in die oomblik van vergelyking kan word nie." Toe Jesus klaar was met die aanbidding van die bergrede, vertel Matteus vir ons die skare was so verbaas oor sy leer, want, hoor hoe mooi is dit, hy het geleer soos een wat gesag het, nie as die leraars van die wet nie. Dis in Matteus 7 vers 29. Die rabbi, die rabbyne het mekaar aangehaal, maar Jesus het die ware en gesaghebende woorde van God gespreek. Hy het nooit in 'n klaskamer gestaan nie. Hy het nooit 'n graad gehad nie. Nee, hy het nie dieselfde opvoedkundige soos ons nie, maar tog was die hele wêreld sy klaskamer. Geen leraar het iets groter gedoen as wat Jesus Christus gedoen het nie. Hy was waarlik en absoluut die mees onderwyseres en die grootste leermeester van alle tye. Jesus was 'n onderwyser en hy het goed onderrig. Beskou sy laaste woorde, sy laaste opdragte, sy uiteindelike opdrag aan die disippels. Hy sê, gaan na die hele wêreld en leer die nasies en doop hulle in die naam van die Vader, die Seun en Heilige Gees. Leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. Dis nou in Matteus 28. Die finale opdrag wat hy beveel het was 2000 jaar terug verby, nee? En vandag dra dit meer as 2 biljoen mense. Die Christendom het in Jerusalem begin en uit die hoeke van die hele wêreld versprei. Op hierdie oomblik doen duisende sendelinge vermenigvuldig wat Jesus gesê het, wat die woord wat hy gelos het. As die sukses van die student die maatstaf van die onderwyser was, dan was geen onderwyser ooit so suksesvol soos die enigste meesteronderwyser nie. Jesus Christus. Letterlik beteken hierdie titel 'n wonderbare of 'n wonder van 'n berader en praat van die wysheid van sy plan, nê? Nou dink hieroor. Die woord wonderlik beteken verstommend, buitengewoon. Die skrywer van die Ou Testament gebruik dit vir die dade van God wat die mens nie kon verstaan nie. Die woord raadgewer beteken adviseer
of ideale heerser. Dit beteken dat hy 'n betroubare berader is. Diegene wat na hom toe gekom het, sal nooit verdwaal nie. Hy is dus die perfekte onderwyser en uiteindelik die raadgewer. Dit gee ons insig in sy werk. Sy planne is nie ons planne nie. Sy weet nie ons weet nie. Hy sal dinge doen wat buite die mens se begrip is en hy sal dit doen op 'n manier waarop ons nie waar ons dit nie kan begryp nie. Hy sal die grootste werk doen wat hy ooit in hierdie lewe kan doen. Nou, nadat jy al hierdie gehoor het oor die wonderbare raadsman, wil ek jou vra en jou uitdaag om jou lewe in sy hande te laat. Kom ons bid saam. Here, van die lewe wat ek het, besef ek dat al die krag wat ek nodig het, kom van U af. Al die advies, want die teks sê vir ons dat God 'n wonderbare raadsman was en nog steeds is en sal wees 'n adviseur, die beste adviseur, die beste onderwyser. Help my om 'n suksesvolle student van God te wees. Amen.